Prys die Here, prys die Here, prys die Here. Is hy reg, broer? Maar pastoor is reg met my spreek. Prys die Here. Goeiemôre, geliefdes. Baie, baie welkom in die huis van die Here Jesus Christus. Dis vanmôre 'n voorreg dat ons saam kan kom om sy naam groot te maak. Baie welkom by ons, broer en suster. Mag die Here julle waarlik is broer Pieter, né? Ja, Pieter en Chrissy van Anton se suster. Amen. Baie welkom by ons. Ek het nou vir haar vertel 'n paar maande, so jaar terug, preek ek die oggend en ek sê die mense se rondekop gedierte en die broer bel my, hy sê, "Jy bely dit nou voor die Here dat ek by kos bely en laat staan." Amen, prys die Here. Baie welkom elkeen in die huis van die Here. Ek weet nie van jou nie. Ek wil vanmôre sê God is goed in ons. Amen. Ek wil hom vanmôre die lof, die eer en die aanbidding bring. Weet jy, ek wil vanmôre praat oor hierdie vroutjie van Sarfa wat niks gehad het nie. Was jy al op die plek wat jy niks gehad het nie? Weet jy, as ons praat van niks, dan praat ons altyd finansiëel. Maar weet jy, baie kere het ons niks in die godheid nie. Is dit waar? En dit is baie erger as om arm te wees. Weet jy, daar's armes wat hemel toe gaan. Maar daar's skatryk mense wat alles het, wat nie Jesus het nie. Baie waar. En weet jy, ek wil vanmôre voor God getuig, man. Weet jy, ons staan op die 1 Desember en ek kan sê November maand het die Here vir ons deurgekom. Weet jy, ek en my vrou het voor die Here gelê, want ek het gesê, "Here, die eerste keer ooit van wat ek hierdie huis gekoop het, gaan ek nie kan betaal nie. Ek het nie geld om my paaiement te betaal nie." En weet jy, God, die almagtige God, het vanmôre deurgekom en vanmôre toe hoor ek dan gaan my huis af. My huis is betaal. Kan ons vanmôre die Here God al die lof, al die eer, al die aanbidding? Weet jy wat, kind van die Here, ons sê, die woord van die Here sê, "Roep my aan in die dag van benoudheid, ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer." En God kom vir ons deur. Maar wanneer bring ons hom die eer? Is dit waar vanmôre? Vanmôre wil ek my twee handjies oplig en sê, "Here, dankie. Dankie, dankie, Here, U is so getrou." Prys die Here, haleluja. En omdat hy getrou is vanmôre, gaan ons hom 'n loflied bring vanmôre. Gaan ons hom loof vanmôre. Gee net vanmôre jou beste. Hoor mooi vanmôre, ons weet nie wanneer was dit ons laaste Sondag wat ons God die heerlikheid kom bring het. Man, as jy sing soos 'n padda wat kwak, kwak tot eer van die Here. Jare terug, toe werk ons saam met evangelis Jannie. En daai oggend is ek onder die salwing van die Here en ek gryp die mic en ek begin saam sing. En hy kom in en hy sê, "Wat se kat is hier in 'n sak toegebind? Broer, dis in jou werkie, sit." En tussen al daai mense voel ek so klein. En ek wil optrek en hy sê, "As jy wil optrek, moet jy weer optrek, want hy het nie gespeel met jou nie." Amen. Maar weet jy, God gee my 'n les in die lewe. God sê vir my, "Jy doen dit nooit aan iemand anders te nie. Hierdie les wat jy geleer het," baie kere huil ons lang trane. "O, ek het nou so seer gekry." Weet jy, die kerkman kry te gou seer. Halleluja. Prys die Here. Ons kry te gou seer, is dit waar? Maar weet jy, ek leer my boetie, leer ek 'n les by die Here. Doen dan anders soos jy wil hê hulle aan moet doen. Kan ons vanmôre die Here die lof, die eer en die aanbidding bring? God is getrou, sê ek vir jou. Vanmôre, 27 jaar, my broer, wag ons op geld om kerk te bou. Jy moet gaan kyk hier buitekant, die fondasie is daar gegooi. Maar ek weet vanmôre, haleluja. Ek weet net in sy wil. Gisteraand bel my broertjie my. Hy sê vir my, "Johan, julle moet asseblief tog einde Desember maand, voor einde Desember maand, moet julle my laat weet." Sy oudste dogter trou Februarie maand. Einde Desember maand moet ons weet om die kos voorbereiding te doen. Moet julle my laat weet. Ek sê, "My ou broer, ek kan jou niks laat weet nie." Hy sê, "Ja, ek kan vir jou petrol gee." Ek sê, "Nee broer, gaan nie daaroor nie. Jy moet Palisade opkom, ek wag op die Here. Ek kan nie hier ry buitekant God se wil nie." Is dit waar vanmôre? Amen. Weet jy, mense kla so maklik. Ek wil vanmôre vir jou sê, hierdie Jesus het my 'n pad geleer. En ek sê vir hom, ek sê, "Hoor my broer, My God is getrou, as ek daar moet wees, sal God vir my 'n weg maak. Baie waar. Hoor mooi vanmôre, ons word te veel rondgeswaai deur hierdie wêreld en sy begeertes. Soek die Here in al jou weë. Amen. Weet jy, die ou godsmanne, man, ek wil vanmôre vir jou sê, die môre, my geliefdes, prys die Here, hier is die kleintjie met ons, prys die Here. Hoor gou mooi, kind van die Here. Ek wil vanmôre vir jou sê, haleluja, die mooi werk wat hy in ons begin het, hy self sal dit volëindig. Amen. Bly jy net in God se wil. Weet jy, dis nie 'n breë pad nie, maar die kerk maak dit 'n breë pad. Dis vanmôre 'n nou weg. Wandel daarin. Wandel in geloof. Moenie, kind van die Here, dat mense jou geloof breek voor die Here nie. Bly by die Here. Skuil by die Here. God is goed. Sal jy vir ons open met gebed asseblief, my broer? Asseblief tog. Baie dankie. Prys die Here. Halleluja. Here, aan U kom al die lof en die eer en die aanbidding. Ek wil vanmôre vir ons sê, dankie vir ons gesondheid. Dankie vir die voorsiening wat U vir ons doen. Ons kos, ons klere, ons huis. Die beddens waarop ons slaap. Dis net aan U te danke, Here. En ons wil vanmôre kom en ons wil nederig voor U buig en sê, Here, ons bring aan U al die lof en die eer en die aanbidding. Wees verseker vanmôre, Here, ons wil in U wil bly. Ons wil in U weë wandel. Kom ontmoet met ons vanmôre. Elkeen op sy eie. Amen. Maak aan U self openbaar aan hulle. Here, dat hulle U sal sien in die grootheid en in die volheid. Stem saam. En dat ons sal terugkom en vir hulle sê, Here, U is vir ons goed. Yes, hallelujah. Ons gee U vanmôre al die lof en die eer. Here, seën die man wat die boodskap moet bring vanmôre. Salf hom. Maak sy tong los. Gee vir hom 'n oop verstand, 'n hart om te verstaan en die vrymoedigheid om te spreek. Sodat hy kan sal sê, so sê die Here, Here, dat die Gees hom sal lei. Amen. Amen. Prys die Here. Halleluja. Is ons opgewonde vanmôre? Amen. Asseblief, ek vra kindertjies, julle moet stil sit hier. Hierdie is nie 'n speelplek, hierdie is God se huis. Amen. Suster Annetjie, vang jou op. Amen. Prys die Here. Kom ons staan op ons voete en ons sing tot eer van die Here. As ons wil speel, speel buitekant, want dis God se huis. Amen. Prys die Here. Halleluja. Let the dew of heaven fall upon my thirsty soul. Ek wil dit vanmôre met die Engels, prys die Here. Dew of heaven fall upon my thirsty soul. Let the dew of heaven fall on me. Let the Holy Spirit come and take control. Let the dew of heaven fall on me. Let the dew of heaven fall upon my thirsty soul. Vanmôre meer van die salwing, minder van Johan Viljoen. Amen. Dat die Johan Viljoen sal sterwe. Broer Willa sê altyd laat my wil nul wees. En my reg weg. Ja. Amen. Prys die Here. Kom ons sing. Die timmerman se seun. Die timmerman se seun. Kishanadabasiandabasiti. Risianda Kushanda, sê die Here vir hierdie vier seuns vanmôre. Hoor die woord van die Here. Julle moet nou geset wandel, sê God. God sê uit eenheid, sê die Here. God sê ek kyk vanmôre na julle uit een. Gaan ek iemand roep om vir my te gaan werk, sê die Here. God sê as julle nie waak nie, sê die Here. Jonk, jonk, sê die Here, gaan een van julle weggeruk word, sê die Here, en daar gaan by jou graf gestaan word. En gaan sê, hoekom het jy nie geluister nie? God sê, julle moet waak en bid. Daar is iemand wat na julle toe gaan kom met drugs. Maar God sê vanmôre jag hulle weg in die naam van die Here Jesus Christus. Sê die Here, as jy daai eerste keer het gevat het, sê die Here, is jy gehoek vir ewig en altyd. God waarsku julle vanmôre, sê die Here, omdat hy julle liefhet en nie wil hê dat julle hierdie stap van onnozelheid vat nie, sê die Here van die leerskare vanmôre. Sê die Here vanmôre vir jou Bertie, hoor die woord van die Here. Steek vanmôre jou hand in die lug, sê die Here van die leerskare. God sê vanmôre vir jou Bertie, ek het jou geroep gehoor, sê die Here. God sê jy moet my soek, sê die Here. Roep my vir jou probleem, sê die Here, en ek kom deur vir jou, sê die Here. Hoor die woord van die Here, jou huis sal weer word soos in die ou dae. Hulle sal aan julle tafel kom sit en julle sal saam gesels, nie oor baie dinge nie, maar oor Jesus se grootheid, sê die Here. God sê vanmôre, vat in die geloof, vat mag, vat krag, sê die Here, en staan op en wees 'n man van God en hoor die woord van die Here. Jou kinders sal weer soos klein boontjies om jou kom sit en sê, pappa, ons het jou baie lief, sê die Here. Jy sal hy woorde hoor, pappa, ons het jou baie lief, sê die Here van die leerskare. God sê vanmôre vir julle twee, hoor die woord van die Here, tot hier toe het Jesus julle gedra. Julle vra, Here, watter kant toe? God sê, net in my weg, kind. God sê, net in my weg, en ek sal deurkom, sê die Here, soos 'n geweldige rukwind, sê die Here. Dit wat vanmôre lyk na 'n probleem, gee dit vir my vanmôre, sê die Here. Die Here sê vir jou, Suster Louise, hoor die woord van die Here, 'n nuwe ontmoeting, sê die Here. God sê, ek gaan jou aandoen met nuwe krag, soos jy nog nooit ervaar het nie, sê die Here, maar soek my, soos jy my nog nooit gesoek het nie, sê die Here vanmôre vir jou broer JP. Hoor die woord van die Here. God sê vanmôre vir jou, hoor die woord van die Here. Beoefen jou bene, sê die Here, want baie binnekort, sê die Here, doen ek jou aan met nuwe krag, sê die Here, en hierdie dorp sal weet, wanneer ek wonders doen, dan doen ek wonders. God sê, maar kry die twyfel uit jou kop uit. Die duiwel sê vir jou, dit is onmoontlik. God sê, by my is alle dinge moontlik. God sê, die dooies haal ek uit die dood uit. Hoeveel te meer sal ek nog meer dra? Halleluja. Die Shandana, ons prys die Here, ons prys die Kashan vroeger ons oor die woord van die Here. God sê vanmôre, as jy in my wil bly, sê die Here, sal ek vir jou voorsien. Eers bietjie vir bietjie, sodat die wilde diere jou nie opvreet nie, sodat jy nie groot kop kry nie, sê die Here. Maar God sê, in jou huis sal daar nooit 'n tekort wees nie. God sê vanmôre oor die woord van die Here, jy sal het om uit te deel. Maar God sê as jy het, sê die Here, moenie dit op jouself ag nie, ag dit op die Here, sê die Here vanmôre. Broer en suster, môre sê die Here, julle het die kant toe gekyk en daai kant toe gekyk. Julle moet nooit vergeet om op te kyk nie, want julle voorsiening kom uit die hemel uit, sê die Here. God sê nie na mense toe hardloop nie. God sê vanmôre die mens het nie vir jou toekoms nie. God sê vanmôre, ek en ek alleen is daar om jou op te tel, om jou te versterk. God sê julle praat mos onder mekaar en sê ons is baie beter af in die Kaap gewees. God sê vanmôre, nee, sê die Here, wil jy dan weer teruggaan na daar waar ek jou nie wou gehad het nie? Dink jy dan nie ek wou jou hier gehad het nie, sê die Here. Word ver genoeg wat jy hier het, sê die Here. En God sal vir jou deurbring. Maar so jy verstaan nie, ek het dan niks. God sê ek is in staat om niks baie te maak. Ja, Vanmôre sê die Here, vanmôre vir jou suster Selma, steek haar klein handjies in die lug om ontvang vanmôre wat die Here vir jou gee. God sê vanmôre moet jy my ondrukbaar geglo het, omdat jy nooit getwyfel het nie. Ja, sê die Here, jy het baie skote gevat. Jy's afgod aanbidder, omdat jy manifestasie doen. Maar God sê elke manifestasie het ek raak gesien, sê die Here van die Leerskaap. God sê vanmôre jou oes is ryp. Hy staan in die aarde, sê die Here. God sê jy sal nie eers hoef die oes af te haal nie. Ek sal die oes vir jou afhaal, sê die Here. God sê jy sal een oggend wakker word. Dan gaan jy vra soos jy altyd vra. En die geldjie nog nie gekom nie. Dan gaan jy niks hoor nie, jy gaan net 'n geskreeu en 'n gehuil hoor. En dan sal ek sê ja. Dit was alles die moeite werd. Jesus. Dankie Jesus, dankie. Skud jou rug vanmôre, staan op, sê die Here, skud jou rug. Moenie toelaat, sê die Here vanmôre, dat dit wat jy by my gekry het, op die as moet lê, sê die Here. God sê vanmôre, oor die woord van die Here, jy ag jou te min, sê die Here. God het sê, ek het jou geweer. Moenie luister wat mense sê nie. Moenie dat ek dit wat ek vir jou gegee het, wat kosbaar is, dat ek dit by jou terugvat. En jy sal sê, Here, maar ek wil nou, maar ek kan nie meer nie. Terwyl jy kan, sê die Here, gebruik wat ek vir jou gegee het, tot die Here van my, sê die Here, van die weerskare vanmôre. Sê harte, Romein, sê die Here vanmôre vir jou. Steek jou hande in die lug, sê die Here. God sê, jy het daar gevra, Here, waar is die persoon wat ek moet inbring? God sê, hy is so naby aan jou, my broer. God sê, hy is om jou, sê die Here. God sê, daar waar jy nou werk, vertel wat Jesus vir jou gedoen het. Getuig wat hy vir jou gedoen het, sê die Here. God sê, jy gaan 'n groot vis vang vir my, sê die Here. En hierdie dorp sal sê, omdat hy ook al jou daar by die sinkkajentjie daaronder. En hy sal sê, ja, by die sinkkaie kry ek in die hand van God uit. Amen. Halleluja, halleluja. Wil ons hier vanmôre ons hande in die lug opsteek. En God Yes, Lord. Here, ek bid hierdie vanmôre, Here Jesus, dat U God is, Here. Ja, Jesus. Here, onbeweeglik, heilig, heilig, heilig is U, Here, ons almal en Vader. Ek eer U, Here, dat U vir ons sal voorsien aan die begeerte na U wil, Here Jesus. Dat ons net in U wil sal bly. Ja, Jesus. Want U wil is volmaak vir ons. Ja, Jesus. Dankie, onze Vader. Amen. Amen. Ek groet die geseëndes van die Here in die wonderlike naam van Jesus. Hierdie week het ek daar agter gesit en weer gebid. En as ek daar agter sit en ek bid, dan hoor die Here vir my. Ek sit nog daar agter, ek hoor net Halleluja, prys die Here. Kom kyk, kom kyk. Jy weet, God bly goed. Amen. Maar wie is jou bron? Het jy uitgevind wie jou bron is? Jesus. Amen. Nie die mense daar buite nie. Jy kan vir hulle vra, die mense bel en hulle het ook nie geld nie. Jy moet kyk, die mense het nie meer geld nie. Ek weet jy gaan met hulle aan nie. Want hulle weet nie as hulle gee nie, gee God hulle terug nie. Gee vir God se werk, man. Wat gaan met die mense aan? Word wakker, man. Gee vir God se werk. As jy vir God se werk gee, gee hy dubbel vir jou. Vra vir my, hier staan ek. Ek het getuig. Hierdie saam meer en meer. Amen. Weet jy wat my kinders? God is getrou. Ek het net gebid. Ek gaan ook nie nou name noem nie. Ek het gebid, Here, werk in 'n sekere persoon se hart. En so waar daai persoon gehoor word, Here. Jesus. Dan wil ek gou hardloop. Dis alle kerk, jong. Kyk my kinders. God bly goed. Amen. En ek nog gekyk, jong, jy ja, jy voel nie mense hoor nie met paar rand nie. Oh my goodness. Hulle harte is nie by God nie. Is ja. Hulle harte is nie by God se werk nie. In Suid-Afrika, hulle sal vir die sendelinge sorg. Maar nie vir God se werk nie. Ons moet wakker word, my kinders. Die Here se werk gaan ten gronde, omdat niemand 'n sent wil gee nie. Maar toe maar laat dan saam gaan binne. Hey! Julle gaan net hoor hier onder die klippe gaan waai ou maar. Annie sê jou roep kom kyk op broer Willie. Want Klippe. ons om te gee. Ek gaan vir my gemeentelede wat swaar kry. Ek gaan nie sê wat ek jou gaan gee nie. Maar jy sal maar net voel, hier kom jy aan. Weet jy wat, ons nie vir onsself lewe nie. Die vat hom nooit saam. Die ander mense moet ook eet, maar die Bybel sê sorg vir julle. Vir wie gaan ek sorg? Die Here het my op, die Here het vir my gesê jy sorg dat pastore kos het. As van hulle wat nie eens brood het om te eet. Die Here sê ek sorg jy vir hulle. En as my gemeente honger is, dan kom sê jy vir my, ek is honger. I will give you money. Weet jy wat? Ek kan dit nie hanteer om te dink dat die mens gee niks. Ek is lief vir julle. Jesus is lief vir julle. Mense gee nie meer om vir mekaar nie. Kan nie tot hierdie mense lewe net vir homself. Is ja. Hy kyk net hoeveel kan hy nog. Ja, ek gaan nie al my geld vir julle gee nie. Ek gaan dit berg want ek gaan nog baie oud raak. Maar as die Here vir my sê jy het nie, of jy sê vir my ek het nie kos nie, gaan ek 'n plan vir jou gee. Amen. Want dit is my kinders wat God my gegee het. Ek moet al sit daar 300, 400 mense in my kerk. En ek weet iemand het nie kos nie, broer Wayne. Dan moet ek aan my R200 uithaal, my maat. Ek kan mos nie sien jy het nie kos nie. Want dit pla my vreeslik die goed. Ek het al vir die Here gesê, Here, U moet vir my vinnig geld gee. Hier's van my gemeentelede wat nie kos het om te eet nie. Dit pla my. Ek loop in die dag, dan worry ek want hulle het nie kos om te eet nie. En ek het ook 'n moederhart gekry. Ek het mos nie 'n moederhart gehad nie. Ek was maar net aan die Selma, jy weet. En die Here het baie met my in die kerk gepraat, en ek kan dit seker uitdra. Maar die Here het my sê jy moet 'n moederhart kry. Onthou jy, Annetjie? O, ek het gestruggle. Ek sê Here, hoe kry jy 'n moederhart? Want sy sê Jood en sy vas in haar geld hoor. Ek is mos nie kinders in die wêreld gebaar nie. Hoe voel, ekskuus, aan van tannie. Hoe voel 'n moeder se hart? En die Here het my daai hart gegee. Ek gee. Ek gee om vir mense. Dit lyk miskien nie so nie, maar ek het 'n moederhart. As ek weet jy het nie, ek gaan vir jou gee. Amen. So jy moet na my toe kom en sê, my suster, ek het regtig nie brood Is nie. waar, Suster Selma. Hoor jy, broer Morris, jy en suster Thelma? As jy nie het nie, daai wat ek in jou hand gesit het, God gaan dit meer maak. Amen. Prys die Here. Ek wil net graag Amen. sê ek wil aansluit by jou. Yes. Skep met 'n teelepel. Ja. Jy gaan 'n teelepel terugkry. Jy gaan net dit kry. Amen. Skep met 'n graaf. En jy gaan Amen. En dan wil ek ook sê, sê altyd jou bottel is half vol. Yes. Jy Ja. het nog 'n halwe om vol te maak. Prys God. Amen. Terwyl die suster vorentoe kom, sy is nie meer so vinnig nie, sy is nie sterk. Wil ek die Here die lof, die eer en die aanbidding Amen. gee. Die Here het my vrou gehelp, sy was vir 'n selfoon so bang en sy het daar begin WhatsApp en sy bel haar van die Amen. Glory, glory. Daar gebeur nog wonderwerke. Halleluja. Amen. Vanmôre groet ek vir Pastor, ek sal Suster Selma. Ek groet vir Suster Annetjie, die gemeente, die blomtuin van die Here. Jesus. Ek wil om verskoning vra, Pastor van Hanswijk. Sy vergewe nie baie keer. Ek Wie is hierdie keer vergewe hoor, die volgende keer. Ek was nie so gesond nie, maar die Here is goed. Amen. Vanmôre vind ek my voete in die huis van die Here. Amen. Prys die Here. Ek weet, ek wil vir julle sê, ons het mos, soos ek vir julle vertel het, van die ongeluk wat ons gehad het. En ek het die been seer gemaak en dan my heup. Dit vat my verskriklik, daar's tye wat ek nie van my bed kan afklim nie. Dank God vir my eggenoot wat daar in my sy is, wat vir my help. Is baie tye dan weet ek nie hoe om vir hom dankie te sê nie, want hy maak my huis skoon. Hy maak kos, hy doen alles vir my. En ek kan vir die Here dankie sê vir iemand soos hy wat die Here in my sy gesit het. Ek weet nie, daar's tye wat ek het eendag het ek 'n prediker gehoor, hy sê soms kere dan maak die Here jou immediately gesond soos die Annetjie. Maar dan daar's daar tye wat die Here nie vir jou sommer gesond maak nie, dan loop jy met daai pyn of jy moet deur 'n operasie gaan. Die 5de Februarie moet ek ingaan vir my heup en my knie. Maar ek dank God omdat ek weet die Here is aan my kant. Amen. En hy gaan saam met my deur hierdie operasie. Amen. Die dokter het vir my gesê as ek hierdie operasie gaan vat, dan gaan ek vir die res van my lewe op kurke loop en ek wil nie vir die Amen. res Jy wil van my dans vir die lewe op Here. kurke loop nie. Ek wil dans vir die Here. Hey. Amen. Ek het ander tye het ek getuig, ek het in die treine gepreek. Jy weet, maar ek wil vir u vanmôre sê die Here is goed. Daar's niemand soos hierdie God nie. Halleluja. As 'n mens soms net kyk rondom jou. Kyk net buite jou. As jy net op jou stoep staan en jy kyk buite, dan sien jy wat hier buite aangaan. Ja. Die wêreld is woes hier buite. Baie waar. Maar ek wil vir u sê hierdie God is goed. Hy is goed, ja. Ek wil hierdie lied vir julle sing. Moenie na my stem luister nie, maar luister na die woorde. Oh, woman, cried in the city, there the world to Jesus he came. And when that Christ tried to be stranger, well, she with this. Daar wees die pastoor. Prys die naam van die Here. Ons staan met dakke agter nie voor. Ja, ek kan groet in daardie mooi naam van ons koning Jesus. U weet vir my, ag het vanmôre goddelike voorreg om in die huis van die Here te kan wees as 'n jong moeder. Ek sê myself, ek is 'n jong moeder. So ja, wat jy spreek, pastoor. Ja, Ek is jong ouma. Ja, dierbares, kom ek sê gou vir julle, dit was in COVID tyd gewees, Suster Selma. Iets Suster Selma vir my was dit dat Suster die Here deur Suster Selma gespreek het dat sy moet vir my 5 klippies gee, né, en ek kan onthou sy het vir my daai dag 5 klippies gegee en ek moet daai 5 klippies moet ek so bymekaar hou. En as dit moeilik gaan, dan moet ek sê soos die Here vir haar gesê het, sy vir my moet sê dat ek sal altyd hê om vir ander te gee. Amen. Hoor julle? Ja. Daar is niks. Maar die Here sê, as ek daai 5 klippies vat en ek sê Here, ek kom op u woord. U het dit gespreek. Glo my suster Annie, dit was so. Dit was so. Daar's my man, my kinders gaan vra die mense, dit was so. Dit was in Februarie maand het ek ons nog gewerk. En van daar af, né, Februarie maand tot en met verlede maand was ons almal by die huis. Ek, hy, ons twee seuns wat al kan werk, Adrian. Maar die Here was so getrou dierbares. Ons het elke dag gehad. Elke dag was daar gewees, soveel so dat ons met ander kan deel. En daarvoor gee ek vanmôre die Here die eer van. Dat gaan nie altyd maanskyn en rose as jy by die Here is. Nee. Daar kom swaar tye. Amen. Daar kom moeilike tye, maar daar kom ook goeie tye. Amen. Halleluja. Ons bly nie daar nie. Ons move dierbaar. Ja. Ons move met Jesus aan ons kant. Move ons maar. Halleluja. Ja, ons op bereid Suster Selma. Prys die naam van die Here. Die Here is goed man. Dalk het julle al gekom by die punt, Suster Oumi, dat julle wil oppak. Ja, ek het ook so gevoel. In daai tyd het ek so gevoel dierbaar is. Ek herken dit vanmôre. Maar hey, as die Here kom met daai lied, dat hy sê soms gaan dit moeilik en soms gaan dit swaar. Halleluja. Dan sê hy vir my ek moet maar net aanhou staan. Dan sê hy vir my ek moet maar net aanhou. Want hy is naby. Halleluja. Hy is naby. Ons kyk nog uit. Maar ek sê ons moet lekker uitkyk, want hy is naby. Prys die naam van die Here. Ek gaan net so kleintjie, so kortliks gaan ek sing. Tot ere van die Here. Amen. Soms is dit moeilik. Soms is dit swaar. Hou net aan. Hy is naby. Al woed die storms en die lewe druk. Hou net aan. Hy is naby. Hou net aan, hou net aan. Hou net aan. Hy is naby. Al woed die storms en die lewe druk jou. Hou net aan, hy is naby. Wat het vanmôre? Soms gaan dit moeilik, soms is dit swaar. Hou net aan, hy is naby. Al woed die storms en die lewe druk jou. Hou net aan, hy is naby. Hou net aan, hou net aan. Hou net aan. Hy is naby. Al woed die storm en die Here trek jou. Hou net aan, hy is naby. Hou net aan, hou net aan, hou net aan, hy is naby. Al woed die storm en die Here trek jou. Hou net aan, hy is naby. Dankie Here, dankie Here, dankie Here. Halleluja. Amen. Here, ek prys U, Lord Jesus. Amen. Ja, Sister Amen. Amen. Ja. Ja, die mense is ook blij. Mense bemoedig my. Die mense maak goed van die Here. En ek is dankbaar vir hom. Ja. Amen. Prys die En Here. na nog iets wat ek gesê, my kindjie was maandag hospitaal toe. Enetjie was het my seun en my seun weer gesit. Dinsdag, toe het ek net so op sy brein gehad. Maar die dokter sê toe is nou al kleiner, het toe groei het toe. Toe het hulle gesê, maar die hulle het die bloed gestop. Maar die dokter was bang vir sy kind. Sy was in koma geweest, maar hulle is so bang vir sy kind. Brein dood. En so sy was so sterk geweest. Maar die dokter het dan toe hom gejaag en het weer Amen. Here, ja, halleluja. Dankie Here. As jy die Here na jou alleen. Die Here prys. Prys die Here. Vanmôre sê, hoe ver is dit om elke oggend kerk te loop? 13 km. Hier sit mense in die kerk, in die dorp. Wat sê nee, ek het dit nie nodig nie. Ek gaan maar so aan. As God jou kom haal, waarmee is jy besig? Sondag is die dag van God. Is dit waar, kind van die Here? Amen. Weet jy, is nie 'n uur, uur en 'n half. Is dit dan te veel om te offer vir hierdie grote God? Amen. Mag die Here ons help. Ek sê weer as ons skrik dat ons wakker sal skrik. God se woord sê soek eers die koninkryk van hom en al sy geregtigheid en al die ander dinge. Hoor gou mooi, geen vrou, geen kind, geen oupa, ouma sal my die huis van God uit. Want elkeen gaan sy eie pad dra. Amen. Is dit waar vanmôre? Skik jou om jou God te ontmoet. Amen. Dis 'n pragtige ou dogtertjie, prys die Here. Amen. Ons wil net mooi kyk na. Amen. 1 Konings 4 vers 1, 1 Konings 4 vers 1. Prys die Here. Here, dankie vir die woord. Here, raak my stem ook nou aan. Asseblief, Here. Here, vanmôre ek het gevra, Here, ek weet nie wat 'n woord om te bring nie. Ek het sommer 3 gehad vanmôre. Maar Here, toe die boetie vanmôre vir my bid, toe weet ek, Here. Toe ons begin sing, toe die getuienis uitgaan, toe weet ek, Here, U wil vanmôre vir ons sê, U is nog die God wat ons- Amen. Dankie, onze Vader. My tema vanmôre. Die vrou van Sarfat. Sy kom by Elisa uit. Of Elisa kom by haar uit. En hierdie vrou sit in smarte. Jy het vanmôre hier ingekom, jy's miskien in smarte. Die pad het vir jou te nou geraak. Maar ek het 'n woord van God vanmôre vir jou. My tema vanmôre, gee my te kenne wat jy in jou huis het. Amen. En sy antwoord, die dienares het glad niks. Ja. Is dit nie waar nie? Die suster het vanmôre iets mooi gesê. Sy het gesê ek is 'n jong vrou. Want wat ons praat, So sal ons. Amen. As ek vir Suster Selma sê, jette jong, ek moes al afgetree, dan sê sy nee, jy moes nou eers intree. Amen. Halleluja. So daar lê nog 40, 50. Amen. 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 So bid vir my asseblief. Amen. En sy antwoord hom, die dienares. Hoor gou mooi. Eerste ding wat vir my opvang. Sy het respek vir die man van God. Amen. Dis waar. Is dit waar vanmôre? So baie mense praat van hulle pastore hierheen. Hy Hoor vanmôre mooi, God het hom aangestel. As hy dan te sleg is, bid jy meer vir hom Ja. dat die salwing van die Here weer op hom sal. God sê bid vir hulle sodat hulle julle kan bedien soos ek wil hê hulle moet bedien. Weet jy, ons drietjies het vanmôre gebid hier. Ek en Suster Selma en Suster Ouma Sinaatjie. Ons het gebid hier. En ek ervaar vanmôre, man, die salwing van die Here is op ons. Yes. Halleluja. Ek wil 'n ding sê vanmôre as jy inkom, moenie laat dit klink soos 'n klomp vinke wat by mekaar kom en tjik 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 tjik. Kom ons bid as ons inkom. Amen. Kom ons bid in, man. Ja, prys die Here. Amen. As ons hier kom, moenie buite rondloop nie, kom in en kom bid. Dis Hy sê gee vir my te kenne wat jy in die huis het. En sy antwoord, die dienares het glad niks in die huis nie. Ja. Niks. Niks. Hoeveel keer sê ons, ag ek het niks. Jy het twee gesonde longe. Jy het 'n liggaam. Yes. Jy het 'n mond. Weet jy, met hoe kan ons hom lekker skinder hoor? Is dit waar vanmôre? Ons gee mense pak slaag. Ons praat oor die predikers. Ons praat kind van die Here allerhande nonsens. Ja. Ek noem dit nonsens. Maar wanneer laas het jy in 'n plek ingekom en Jesus se liefde ingebring? Amen. Ek praat nie van praat nie, ek praat van lewe. Ja. Weet jy wat, ons praat te veel, ons lewe te min. Jesus. Lewe eers Jesus en dan vertel jy Jesus. Is dit waar vanmôre, broer Wayne? Amen. Weet jy wat, ons baie wat ons sê gaan nie by mense in nie. Maar wat ons praat, dit gaan by mense in. Suster Selma het al vir my gesê, jong, as jy dorp toe gaan, moet jy netjies aantrek, want mense neem waar. Ek sê, ai man, is te warm man, ek hou maar my kort broek aan. Sy sê, nee, nee, jy kan nie so gaan nie. Trek vir jou iets beters aan. Amen, prys die Here. Ek het niks. Behalwe 'n klein vliesie. Hey, hoor daar. Mooi. Ou klein vliesie. En ek weet nie eens of hy meer vol is nie. Hoor mooi vanmôre, wat doen jy met die vliesie wat Jesus vir jou gegee het? Het jy nog 'n vliesie wat vol olie is om mense te salf? Of is dit die pastoor se werk? Weet jy wat sê God se woord? Ek het dit teen julle omdat julle nie vir die siekes bid nie. Wat doen jy met die vlees? Wat doen jy met die salwing wat jy by die Here gekry het? Ja. Die vlesie wys vanmôre na die salwing van die Here. Yes. Ag Here, ek het al my salwing het op die grond uitgeval. Weet jy wat, hoe maklik tel jy dit weer op? Kniel net en bid. Gaan net weer in sak en as en soek die Here en God se salwing kom weer by jou. Niemand is te sleg om te ver weg te val om net te roep, Here, ek het U nodig. Weet jy, die laaste tyd, geliefdes, is God met hierdie man besig om my weer op die plek te bring. Ek praat met die Here, ek sê, Here, toe ek by U uitgekom het en daar het 'n geestelike liedjie daar in die AGS gespeel, daar val ek op my aangesig voor die Here, want ek voel die heerlikheid van God is so, ek kan nie beweeg nie. Waar is dit? Waar is dit? Mense aanbid die Here met die hande in die sakke. Hey, nog so waar. Weet jy, as 'n prediker sy hand in sy sak steek, dan voel ek om dit te bearbei. Is dit waar vanmôre? Waar is jou respek vir die Here? Is dit waar, broer Willie? Want ek, pastoor, waar is jou baadjie, man? Ek bely vanmôre voor die Here. Ek het jare terug te preek, Dr. Isak Burger, toe trek hy sy baadjie. Toe sit een van die wat baie tet het. Ja. Maar ek het nie geweet ek raak ook oud nie. Oud, ja. Ek het nie geweet ek het 'n longprobleem nie. Ja. Hoor daar weer, jy is nog nie oud nie, prys die Here. Amen. Halleluja. So verskoon my as ek 'n baadjie aan het. Maar ek weet voor God, hy kyk nie meer na my baadjie nie, hy kyk na my hart. Amen. Amen. Dis nie vandag 'n verskoning om dit nie meer te doen nie. Maar dit help ek staan hier en ek sweet my dood en ek kan nie bring wat God vir my. Verskoon my dat ek so na my baadjie. Wat doen jy vanmôre met jou vlesie? Weet jy nog waar is jou vlesie? Weet jy waar is jou Bybel? Ja. So baie mense se Bybel. Ek kom eendag by iemand en sê, "O broer, kom ons lees gou 'n bietjie saam met jou Bybel uit." Die man is na die vrou en die vrou is na die kind. Waar het julle ons Bybel weggesit? Ek sê nee, geliefdes, self bring maar so ons en uit ons gaan lees. Amen. Dat jy altyd lê in jou huisie. Lees hom, bestudeer hom. Amen. Weet jy, jy het die boek geleerdheid nodig, jy het Jesus se woord nodig. Yes. Want hy leer en lei ons aangaande die weg wat ons moet gaan. Iemand praat nou die dag van die apokriewe boeke. Ek sê nee man, as God dit in sy woord wou gehad het, het hy dit daar gesit. Weet jy, hier sit vanmôre 'n persoon in hierdie kerk. Sy sussie het die Here gedien. En as gevolg van apokriewe, ek kan nie eens die woord uitspreek nie, apokriewe boeke. Hoor gou mooi, sit sy buitekant God se kerk, twyfels in God se Dis die woord. waarheid. Want sy begin, Paulus sê so, Petrus sê so. En daar het verwarring gekom. En die volgende oomblik toe, hoor die man, lees die Bybel net soos hy staan. ja. Doen hom net soos hy Ja, staan. net so. En jy sal ontvang dit wat hy gee. Moenie te slim word nie, maar word soos 'n kind en lees die Bybel. Amen. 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 Prys die Here, vra vir die Here om jou te leer. Yes. Moenie seminare, ek sien die kerke man, ai Vader, ek het nou die dag my losgeskit van dit. Toe sê ek julle hou so seminare en vergaderings, julle sal naar van al die seminare. O ja, kan ek hanteer. Is dit waar vanmôre? Hoor by die Here man. Amen. Ons moet nou hierdie ding doen om siele in te bring. EE3. Hulle sê al by EE8, ek het teruggegaan na EE1 toe. Want doen die ding, gaan en gaan klop aan die deur en nooi die mense. So maak dit so val uit die bome. Nooit by die mond op Amen. ander boeke. Ja. 1 Konings 4 vers 1. En 'n sekere vrou uit die vroue van die profete seuns het na Elisa geroep en gesê: "U dienaar, my man is dood." Sy het autoriteit gehad om op te staan. Sy het in 'n huis groot geraak waar 'n man was 'n profeet van God. Hoor mooi, sy het die woord van God gehoor. Ek hoop net hy was nie 'n profeet van prosperity nie. Is dit waar? Want dan was hy in 'n probleem gewees. Dan sy begin twyfel aan God se woord. Ja. Maar God se woord sê vir my, stry hard om in te gaan. Baie sal probeer, maar dit sal ingaan. Amen. Amen. As dit gaan oor prosperity, weet jy waar gaan ek my prosperity kry? Die dag as Jesus voorsien vir hierdie geld, die dag as hierdie man sy oogies toemaak en ek het volhard, dan stap ek in prosperity. Amen. Dan is ek ewig daar waar my boete is, dan is ons ewig saam daar. Dis prosperity. Daar sal nooit weer 'n traan loop nie. Ons sal nie vra, Here, hoekom? Ek kan nie glo dat mense vir die Here vra, Here, hoekom so en so? O nee, Is dit waar? mag dit As God se wil in my lewe is, dat ek vir 5 jaar op Portable moet sit. Ek het nou 2 keer het ek uit Portable gery, want daar is nie geld om uit te gaan nie. Het ek geloop en klaar? Nee, Nee, nooit. ek klaar nie. Die eerste keer toe ek uitgaan, toe weet ek nie meer hoe mooi om te bestuur. Of ek met my rug so moet sit en bestuur of wat nie. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, I know a man who can. Ja, I man again. Halleluja! Sy naam is Jesus. Jesus. En as hy weer kom, my broer. My broertjie, my oudste broer sê nou die dag jong, julle is Jy is op hout gesit. op hout gesit. Ek sê het jy al jong hangs gesien wat op stal staan? Ons is op hout. En hy het haver geëet en al daai goed sy haar wegbreek en hy het so toet. Daar goed. Prys die Here. Op hout. Ek weet. Ons is op hout. Ek weet. Wil van die Here. Ek weet. God is looking over us. Amen. Prys die Here. My hulp kom van die Here Prys die wat Here. hemel en aarde. Halleluja. Jou voet sal nie struikel as jy aan hom vashou nie. Jesus. Is dit waar vanmôre? My man is dood. As niks so erg. Broer Wayne, ons moet ons goedjies waardeer. Eendag kom maar 'n dag. Ek weet ek gaan voor Suster Selma gaan. Nee, praat gaan niemand gaan dood nie. Amen. Niemand gaan dood nie. Hoor gou mooi. Want ek het met die Here gepraat. Ek weet nie hoe gaan ek so onder die affære Gaan baie lewe. oud word. Oud. Ek het al gesê, weet jy wat skat, die eerste dinge, as jy voor my gaan, volgende dag gaan ek ook stoot. Nee, Sy gaan sê, niemand gaan hoeso? nie. Gaan oud raak. Ek sê, ek weet nie my, en ek het pille dierbaar, as ek hospitaal toe gaan, dan voel so skaam, want het is net so sag. Maar sê ek, die suster weet, maar sê ek, jong, ek het met die lorry gekom. Prys die Here, net om hulle oë van my af te kry. Nou as suster Selma vir my begin vertel, hierdie is toe, en daai is daai pil. Dan sê ek, vrou, moenie worry nie, stoot net deur, ek sal. So ek moet mooi loop met haar, as sy kwaad raak en sy verkeerde pille gee aan haar. Sy sal nie, sy sal nie. Hoor gou mooi. Hy gaan baie oud word. Ja. Hy sê, jy weet self, u is die dienaar. U weet my man is dood. Ja. Weet jy, is die dienaars nog empatie met hulle mense wat sterf? Weet jy, toe die suster my vertel, die doktertjie wat hier in die hospitaal is, ek vertel nou dat vir suster Selma, toe haar man sterf, toe huil daai vrou. Is dit waar, suster? Ja. Toe huil sy. Weet jy, jy kry nie meer sulke dokters. Nee. Is dit waar? Is dit waar vanmôre? Kind van die Here, het ons nog empatie? Ween ons nog saam met die wat Dis leef? waar, dis so. En jubel ons nog saam met die wat jubel? Rowan, ek weet nie, die Here het in my, ek dink my ma het baie gebid daar. Ja. Het my ma vir my gesê, my kind, ma gaan vir jou bid, dat jy mense deur Jesus se oë Ai, sien. hoor daar. Dis moeilik vir my nou om slegte ding van iemand. As ek kwaad is, dan voel ek, ja, ek gaan jou nou sê. Maar as dit verby is, dan sê ek jou, ek suig terug wat ek Prys die gesê het. Here. Amen, prys die Ja. Here. Want God kom doen 'n wonderwerk in 'n mens se lewe. Ja, dienaar, u weet self. U het my man geken, dat hy die Here gevrees het. Weet jy, die vrees van die Here is onder die volk van God uit. Dis waar. Ek kan dit nie vat as iemand praat. Ek wil dit eers sê van die oom daarbo. Ja. Huh? Hulle doen dit. Dis 'n heilige God. Hulle doen dit, pastoor. Is dit waar? Weet jy wat? Hy is in beheer van die asempie in die neus gehad het. Kry weer respek. Weet ek het een ding met die NG Kerk geleer. Om respek te hê vir die Here. Dis die waarheid. Dit was nog die ou NG Kerk. Kerk. Is dit waar vanmôre? Jy het respek gehad vir Jesus. Nou het die skuldeisers gekom om my twee kinders vir hom as slawe te kom neem. Want ek kan nie altyd gesê wie sal hulle die skuldeisers? Hy het gesê hulle is die wat se Aasvoëls. Aasvoëls. Nou die aasvoëls gekom. Ja, hy het gesê. Het jy agtergekom dat 'n kind van die Here net struikel? Die aasvoëls is daar. Oh, die waarheid. Ek praat nie van die wêrelddinge nie. Ek praat ons hier onder mekaar. Ai. Maar jy het jy gesien wat met hom gebeur het? Is dit waar vanmôre? Is waar? Terwyl ons met vrees en bewing moet bid vir Wat ons vir broers. Yes. Dankie En Here. moet waak en bid dat dieselfde nie met my My gebeur is waar, pastoor. Jy wat dink jy staan, Ja, oppas dat dat jy jy nie val nie. nie. Dis waar. Is dit waar vanmôre? Amen. Toe sê Elisa vir haar, wat kan ek vir jou doen? Maak aan my bekend. Weet jy, baie keer moet ons ons eie ek laat sterwe. Is dit waar vanmôre? Ja, pastoor. En vir iemand net sê, weet jy, jy as prediker, jy bid so baie vir mense. Maar weet jy, ons raak ook moeg. En jy moet ook iemand kan hê om te sê, my broer, my suster, asseblief, bid net saam met my. Baie waar. Nee, my pastoor moet bedien, jong. My pastoor kry pyn daarvoor. Ek moet vertel. Die boer het Bobbejane op die plaas. En hy sit 'n groot advertensie. Iemand wat die Bobbejane van my plaas af jaag. Ek gee hom 'n miljoen rand. En die mense kom en die mense slip, hulle maak niks nie. En die dominee van die dorp hoor dit en hy sê nee, hy gaan probeer. En hy gaan en hy kom maar by die Bobbejane. Nou stap hy af na die Bobbejane toe. Nou hou die boer hom dop met die binoculars. Verkyker. En hy sien die dominee wink hulle so en hier kom sit die Bobbejane al rondom hom. En hy sê, hy sien die volgende oomblik begin daai Bobbejane te lag. Hulle skud soos hulle lag. En die volgende oomblik hardloop hy Bobbejane, is net een streep en hulle is weg. En hy kom terug en die boer sê, hier is jou miljoen rand. Hy sê nee, gee hulle net so kans, ons gee so 3 weke, as hulle nie terugkom nie, dan kan jy my bel. En ek bel die dominee, hy sê jy kan kom, hulle is weg, moet jy dit regkry? Ek sal dit vir jou gee, maar sê net vir my, moet jy dit regkry? Hy sê, ek weet nie. Hy sê, ek het hulle nader geroep, toe sê ek, ek is die plaaslike prediker. Toe kom sit hulle daar om my. Toe vertel ek hulle wat is my salaris, toe lag hulle. Toe vra ek vir hulle, wie van julle wil predikers kom te hol en hulle weg. Ek het niks, behalwe hierdie ou vlesie. Amen. Olie. Weet jy, jy het niks verder nodig. Nodig, ja. Dawid sê, vat alles weg, net nie die salwing nie. Hey, dis waar. Jou Here. vlesie, hou jou vlesie vol. Jesus. Hoor die woord van die Here, hou jou vlesie vol. Amen. Want binnekort gaan iemand moet salf. Yes. Amen. Iemand baie naby aan jou gaan jy moet salf. Amen. Hy sê, so spreek die Here, die Here maak jou nou gesond. Hoor daar. Amen. Dankie Here. Weet jy, ons moet wakker word in die gees. Yes. Amen. Ons moet nie altyd los vir ander mense nie. Hou jou vlesie in jou sak. Ek gaan nie sê wat ander mense in hulle sak hou nie, maar hou jou vlesie in jou sak. Amen. Prys die Here. Halleluja. Prys die Here. Wees gegan. Ja. Wees oorgelaai. Maar dit help nie, jy het jou vlesie en jy het nie gebid nie. Dan mors jy daai olie. Ja. Bid. Elke liewe dag. Broer Johan, hoor die woord van die Here. Bid elke liewe dag en sê, Here, waar wil U vir Johan de Villiers gebruik? En jy sal sien en jy sal verbaas staan. As jy hom vra, gaan die Here jou God jou gebruik soos nog nooit tevore, want jy het dit binne in jou. Maar weet jy, die duiwel kom steel by jou en sê dit is nie nodig. Is dit waar vanmôre? Amen. Al wat ek moet doen, ek moet net praat van die geopende deure, die gevaar buitekant die land. Nee, die gevaar is hier, my broer. Is ja. Jy het gesien wat hulle vir jou gedoen in Porto. Is dit waar? God se woord sê waak en bid altyd. Amen. Wees hier gegaan. Ja. Laat jou pylkoker vol wees. Elke oggend skiet 'n pyl van oorwinning. Nou die dag my vrou elke oggend skiet sy die geldsakkie uit. Iemand het gesê, maar as omdat dit 'n swart sakkie is, het ons nie gaan kyk wat se nonsens. Maar gaan mooi. En sy het 'n pyl en boog, broer. Ek het haar gesê, as ek gaan jag, vat ek jou saam en na al die jare skiet. En nou die dag skiet sy haar pyl en sy het teen die muur agter by rug en ek sê, hey, hoor gou mooi. Wanneer laas het jy 'n pyl van oorwinning oor jou kom? Amen. Amen. Ons is in 'n Pinksterkerk. Amen. As jou voete onder jou uit is, dan lê jy nou. Hey, opstaan. Is dit waar, suster? Vat die pyl en boog en sê, Here, ek skiet 'n pyl van oorwinning. Amen. Here, my finansies lyk sleg, maar Here, ek skiet 'n Amen. pyl van oorwinning. Amen. Maak so suster Selma sy twee sakkies. Die een is vir die kerk en die ander is vir ons. Ek sê moenie ons in vergeet nie. Sy sê nee, moenie worry nie. Ek vergeet nie. En hy sê, gaan leen vir jou 'n kan. Amen. Dit het tyd geraak dat ons sittende Christene moet opstaan. Amen. Ek het nou die dag vir 'n prediker toe sê, hoe kry jy dit reg in so 'n klein dorpie om buitekant mense te kry? Ek sê man, ek gaan nie kom seminare hou nie, ek gaan jou gou sommer in Afrikaans vertel. Lig jou sterre van die seat af en doen iets in die Here werk. Amen. Ja. As jy iets doen, dan werk die Here saam. As jy niks doen nie, broer, as jy moet 'n huis verf en jy staan die hele tyd en kyk, O, gaan nee. maar hier sal Het jy al 'n mechanic gehoor wat in 'n kar as hy hom oopmaak en hy sê, "Ooh, maar moet jy weet ou praat uit jou sakke." Is dit waar? Begin iets doen. As jy iets doen, dan werk die Here. saam. Amen. Jy moet beweeg. Amen. Jy moet beweeg. Beweeg in die Here en Amen. God werk saam. Geloof beweeg. Gaan leen van jou kanne buite. Maar wat gaan hulle nou sê? Ja. Jy's nou 'n bedelaar. Amen. Weet jy as God vir jou sê om te leen, dan het God 'n plan met dit. Amen. Daar kom resultate. Daar kom 'n getuie Jesus. van dieselfde wat jy by geleen het, gaan jy nou kan gaan betaal en sê hoorie, ek kan kom betaal. Al ja. Ek het nie gehad nie, maar ek het nou. Want ek het God se stem gehoor. Hoor mooi vanmôre, hy sê ken my in al jou weë en ek sal jou pad gerig. Ek gaan 'n ding sê vanmôre, gaan ek 'n kanonskoot weer skiet. Pastoor, ons gaan kerk bou. Maar die Here moet hom volmaak. Sies gapoe wat jy waak. Ja. Jy moet iets doen. Ja, jy moet. Ja, ek Jy moet iets doen. Hierdie suster het die klippies gekry. Sy kon daai klippies gevat het en gaan weggooi. En sê man, wat 'n nonsens gee die suster vir my. Maar in die sware tye het sy nie op die klippies vertrou nie. Sy het op die woord van God vertrou wat gesê van die klippies. En stuur dit op na my toe. Amen. Ja. Prys die Here. Hy sê leë kanne van al jou bure. Moenie vol kanne kry nie. Want dan sê hulle vir jou, hoorie maar ons het vir jou vol kan Ja, gegee. amen. Sorg dat hy leeg is. Ek wil vanmôre sê maak hom skoon. Weet jy wat, ons wil ander mense bedien, maar ons is self vuil binnekant. Ek is besig wat die Here my help dat ek skoon kan word binne. Suster Selma weet, die duiwel kataas in my baie van jare terug se dinge. As ek soontoe gaan, dan sê sy stop met dit. Jy het dit voor die Here bely, dit is verby. Ou goeie Heilige Gees. Is dit waar? Hoor mooi vanmôre. Gaan leen kan ek. En sorg dat jy nie goggels in jou huis inbring nie. Ja, ons bring baie keer goggels in ons huis. Is dit waar? Is. Hoor mooi vandag. Ons was al by mense gewees. Die Here weet as ons daar ry, dat ek moet stop en sê, Selma, nou sal ons moet bid, jong, hier sal nou 'n veggees tussen my en jou. Ja. En as ons agterkom het hulle beklei dat die rook draai voor ons daar gekom het. Hey, Daai gees was vir daai. Ja. Baie pasop. Is dit waar? Baie waar, Baie pastoor. Nee, dit kan nie so wees nie. Dit is so. Dit is so ja. Hy goggle klim gou op jou. Ja. Altyd onder die bloed trek. Altyd aan my. Van jou bure. Wat gaan die bure sê? Hy Ja, dat hulle sê wat hulle wil. Hey, daar kom 'n getuie. Die Here het voorsien. Amen. Leen nie te min nie. Ag Here, ek is nou net tevrede met 2 kannetjies. As jy 2 kannetjies het, gaan God die 2 kanne volmaak. God sê gaan leen nie te min nie. God voorsien in totaliteit. Amen. Ek wil dit anders te stel. God voorsien soos ek glo. Amen. Huh? As ek net glo in 2 kannetjies, dan gaan net 2 kannetjies vol. As ek 100 kanne glo, gaan daar 100 kanne vol. Ja, prys die Here. Gaan dan in. As jy die kanne het, gaan dan in jou binnekamer. Baie mense se binnekamer is hulle kinderkamer. Daar moet 'n verskil wees tussen jou binne en jou kinderkamer. Man en vrou, daar waar ons moet bid. Daar sny ons ander mense uitmekaar uit. Ek het nou die dag vir iemand op Telegram gesê, weet jy wat? Deur domheid maak ons mense so seer dat hulle buite die kerk is. Ek preek een aand my suster oor God se waarheid. God se woord sê 'n vrou se hoof moet bedek wees. Ek preek net daaroor. Want ek het gou in 'n plek gewerk wat dit prioriteit was. En mense loop. En ek lê en huil voor die Here oor onnoosheid. Want hoor mooi vanmôre, dis nie die hoed wat jou red nie, is gehoorsaamheid wat jou red. Is nie die doop wat jou red nie, is gehoorsaamheid wat jou red. Is dit waar vanmôre? En die kom ou godsman, broer Willem, wat vir daai man so bang, pastoor Weber. As hy na jou kyk, hy kyk deur jou. En hy lê op die bank en slaap en ek sê vir die tannie, ag, miskien het julle het gehoor, hoor ek maar nog 'n slag. Iemand sê jy preek elke dag dieselfde ding. Ek sê ek sal dit aanhou preek tot jy luister as ek iets anders te preek. Prys die Here. Hoor gou mooi. En ek sê vir die tannie, tannie Mary, ons moet pastoor wakker maak as hy van die bank af val, hy's lank so ons gaan sukkel om op te tel. Sy sê nou is busy with the Lord en hy raak wakker en hy lag so uit sy maag uit. Ek het hom nooit vertel nie. Glo hy sê vir my, maar ek gaan nou nie in Engels sê want my Engels het ek op 'n woord verloor. Hy sê vir my ja, die Here sê vir my, jy huil nagte om oor gemeentelede wat hier weg is. Maar die Here sê hulle was nie skape nie, hulle was jakkalse. Ek stuur net die skape terug. Vanoggend sit hy een skaap wat teruggekom. Ek wil nog kyk of sy dogter daar het. Prys die Here. Halleluja. Hoor gou mooi. En weet jy, ek kry vrede in my hart. Ons het nou die aand. Ons moet oppas wat ons praat. En iemand begin praat oor skei. En hoe 'n mens hel toe gaan as jy skei. En daar's iemand daardie aand wat besig is om te skei. Sy het 'n man getrou wat sy gedink het is 'n man. Toe vind sy uit dis 'n ander man se man. Weet julle waarvan ek nou praat? Ja. Weet julle hoe seer moet dit wees? En hier sit die man en hy kastei mense wat hel toe gaan. Laat ons woorde min wees dat ons wysheid sal kry Amen. om mense van God nie weg. Weet jy, sy het ingeskakel daai aand om iets te kry. Sy het met 'n hartseer hart iets uitgegaan. Amen. Maar God ons help, man. Asseblief. Dat ons die sambok bêre. Want as jy nie reg slaan met 'n sambok het, die voorslag wat eintlik die seer maak, hy slaat jou al raak. Ek weet nie of julle al getry het om hy sambok klap te maak nie. Hy het my geslaat hier agter op my blaaie wat ek skuins gestaan het. Amen. Prys die Here. Kom ons gebruik God se woord nie vir 'n pak slaasding. Kom ons gebruik dit om mense te heel wat seer is. Soos Jesus dit bedoel het. Jesus het nie gekom om te oordeel. Jesus het gekom om te kom red. Is dit waar vanmôre? Sy het toe van hom af weggegaan en gedoen wat hy gesê het sy moet doen. Weet jy, baie kere vra mense vir jou raad. Mense het al vir my raad gevra oor hoe om kinders groot te maak. Nou ons het nie kinders nie. Maar weet jy, as ek klaar is, sê ek, Here, wie kom in die troonsaal van God? Daar vra daai persoon, "Jene, maar jy het seker baie kinders van die raad het jy vir my gegee." Ek sê ja, ek het baie kinders, ek het groot gemeente. Ek stuur vir 980 mense elke oggend boodskappe. Pastoor, maar jy moet jou lidmaatskap papiere in orde kry. Nee man, Jesus kyk nie daarna nie, want Jesus kyk wat doen jy elke dag. Wat doen jy ekstra vir die Here? Amen. Prys die Here. Hoor gou mooi. Sy het toe van hom af weggegaan en die deur agter haar en haar seun toegesluit. En terwyl hulle vir haar inbring, giet sy uit. Weet jy wat doen sy? Haar man was 'n profeet. Weet jy broer, waarmee is sy besig? Om haar kinders ook profete van God te maak. Om haar kinders se oë oop te maak. Wie is hierdie God? Mamma, is dit moontlik? Mamma, dis so ou flesie olie. Mamma, het mamma op ma se kop geval? Maak oop, my kind, en hou jou mond. En sy het begin gooi. En die kinders het verstom gestaan. Ek wil vanmôre sê, waar God werk, staan mense verstom. Amen. Is dit waar, my broer, ruk terug? Iemand les ons uit Pretoria uit met 'n bussie. En my vrou noem dit net voor die Here. Ag Here, ons wil nie weer 'n Volkswagen Kombi hê nie. Ons wil 'n Mercedes hê om die mense aan te ry. Ek sê, vrou, weet jy wat jy vra? Weet jy hoe duur kos 'n Mercedes? Sy sê, ek het maar net gevra. Die volgende onder bel iemand my uit Pretoria. Pastoor, ek het 'n bus, ek het nooit gevra nie. Die Here sê vir my, ek moet julle bless met daai bus. Ek sê, jene ou broer, het jy by die Here gehoor? Hy sê, ja. Hy sê, pastoor, iemand, ek bewel iemand. Hy sê, pastoor, ek gaan vir jou R1000 gee vir diesel. Hy sê, ek moet net die diesel vir hom voorsien. En 'n vliegtuigkaartjie terug. Ek sê, joh, Here, ek het hier dooie hoender in die bank het, maar my God het al die goud in die Amen. Jesus. Hoor gou mooi. Ek gee hom R1000. Hy sê, pastoor, met die R1000 gaan ek sommer nou al die skrywe op die bussie opsit. Ek hoor hy sê vir suster Selma, pastoor Johan Viljoen, ek wil nog keer. Hy sê, ek het dit klaar gedruk. Alles was ek gevra. Amen. Hoor gou mooi. Selma het gesê sy soek 'n Mercedes bus met ons naam op, met ons telefoonnommer, alles op. God voorsien. Jesus, net so. Ek en Selma roep die Here aan. Die bussie moet kom. Hierdie orrel het hy ook vir ons gestuur. Die bussie moet kom. As hy geld het. Hy bel my, hy sê vir my, pastoor, iemand borg my vir die diesel. Ek bring jou bussie af. Jy moet net vir die vliegtuigkaartjie daai kant. Ek dink ek het op die ou einde dit my R4000 gekos. 3000 vir daai bus. Is God goed? Amen. Maar weet jy wat, kind van die Here, met hierdie plek. Iemand sê nou eendag vir my, ja, maar julle glo aan afgode omdat julle manifestasie doen. Ek sê, broer, hy sê, waar staan die woord manifestasie in die Bybel? Ek sê, weet jy, die hele Bybel is vol manifestasies. Wat Jesus gesê, doen so, dan ontvang jy so. Ek sê, maar gaan die kort en lank vir jou gou vertel. Ek en Selma het in die plek gewerk, en broer, die bloed het uit ons hande. Ek het my bakkie verkoop, daai geld gebruik om die plek. Ons het in die huiskerk gemaak en ons begin hierso. En waar was ek nou? O ja, en ons het in ons gedagte, hierdie wil ons 'n woonstel maak as ons die kerk bou, dat ons 'n inkomstetjie elke maand kry. Hier kom ons moderator die dag, eerste dag wat hy hier kom. Hoor gou mooi. En God praat deur 'n man van God. En hy sê, en hierdie sal die kinderkerk word. Wat het ons gedoen? Agteroor gesit? Nee, weet jy, ons het iets gedoen 2007. Toe het ons daartoe gegaan en geldjie ingesamel en al hierdie kinderprente klaar. Hoor mooi vanmôre. My broer bel my, hy sê, Johan, ek gaan jou help met die fondasie. Ek dog, Here, is ek nou in die wil van die Here? Ek was so in die volmaakte wil van die Here. As ons nie daai fondasie gegooi het nie, moes ek nou nuwe planne geteken. Dis 11 jaar terug. Die fondasie het al gegroei dat ek kraak. My broer bel my, hy sê, hoor, ek het klomp geld gespandeer. Wanneer begin julle bou? Ek sê, nee man, ek wag net tot dit reën, dan gaan ek hom nat maak, dan gaan hy self groei. Amen. Prys die Here, halleluja. Sodra die kanne vol was, as God vir jou iets sê, dan is dit 'n wassaak. Amen. Dit het klaar gebeur. Jy moet dit net doen. Doen ja. Gaan dit werk? As God gesê dit gaan werk, dan gaan dit werk. Hoor gou, sodra die kanne vol was, sê sy aan haar seun, Bring vir my nog 'n kan aan. Maar hy antwoord haar: Daar is geen kanne meer. Mamma, ons het die Here 'n bietjie beperk. Halleluja. Ons het gedink die Here kan net 10 kanne vol maak. Dit wat jy glo, sal jy kry. Amen. Ja. Suster, môre hoor jy. Maak jou kanne leeg. Ja. Doen die manifestasie. Sê Here, op die oomblik is my kanne leeg. Maar ek weet my God, U gaan dit volmaak. Amen. Jesus. Ons moet teruggaan na die basis. Weet jy, die kerk moet teruggaan na sak en as. Ons gaan. Maar die nuwe kerk gaan ons terug as sak en as. Want die vloere gaan ek regmaak, ek gaan hulle teel. Want hierso moet ons, as hier gesak en as het, ek het maar hier is mos net een mens wat werk in die kerk. Dan moet suster Selma uitveel. Amen. Prys die Here. Toe daar is geen meer nie. Toe gaan die olie staan. Wat is jou begeerte vanmôre? Soek jy 'n bietjie van die Here? Dat jy dit vir jouself kan gebruik. Of soek jy genoeg dat jy kan uitdeel? Amen. Halleluja. Ek vra weer vanmôre. Wat is jou begeerte vanmôre? Pastoor, as dit net met my goed gaan. Pastoor, ek moet dan my geyser kan aansit. Dat ek warm water, prys God, man, my geyser staan nou buitekant. So in die somer sit ek ooit geyser aan nie. Ek sê nou die dag vir Selma toe kom aansit. Ken jy dit voel aan die, hy brand my dan aan. Prys die Here. Kry 'n bietjie wysheid man en steel gebruik Jesus se krag. Amen. Prys die Here. Halleluja. Daarop kom sy om dit die man van God te kenne te gee. Met ander woorde, sy gaan erken aan die man van God dat hy by God gehoor het. Weet jy wat is die lekkerste? As die Here jou 'n woord gegee het en jy het daai woord gebring vir iemand en iemand kom terug na jou toe, soos hierdie vrou van Sarfat teruggegaan het na die man van God toe en sê dit het gewerk. Nou 'n rukkie terug sit my broertjie jonger as ek, sit hy en sy vrou hierso. En die Here praat daai oggend met hom deur 'n profesie. En die Here sê vir hom, broer Wayne, ek gaan vir jou plek op 'n plaas gee en jy sal verniet daar bly. Verniet. Verlede week bel hy my en dis nie sommer, is 'n 3 slaapkamerhuis. Verlede week bel hy my, hy sê vir my broer, dit het gebeur. Ek trek Februarie maand in die huis. Hulle is net besig om die huis netjies te maak en oor te verf en alles. Ek betaal nie 'n sent nie. Ek betaal nie 'n sent krag nie, ek betaal nie 'n sent huur nie. Hy sê ek kry tot my wifi verniet. Kan ons die Here prys vanmôre? En sy gaan en sy gaan vertel, die Here het deurgekom. Halleluja. Sy het by die saak uitgekom. Roep my aan in die dag van benoudheid. Ek sal jou uithelp, maar jy moet my eer. En toe sy die Here God aanroep, toe kom die Here God vir haar deur. Amen. Kraggdadig. Amen. En sy loop met 'n getuie en haar bure wat sy my geleen het, wat sy so skaam was. Ja. Baie goed is, ek kan nie dit sit aan my vere dat iemand skaam is om iemand kerk toe te nooi. Tot Jesus my kom haal, sal ek altyd 'n beroep maak. Want weet jy, die hoe wat hy my gered het, het hy my gered om 27. Weet jy, hy sê menigte van ons sondes sal bedek word as ons die liefde het. Wat 'n liefde is dit? O, Glorie, ek is so lief vir jou, maar ek sien nou jy's op pad hel toe. Maar ek gaan jou nog so 'n stootjie gee. Nee, man. Vertel hom van Jesus. Is dat waar? Is dit waar? Hoekom het die Here, weet jy, as daar nie my suster, ek en my vrou, ek was 'n vullis gewees. Ek het gesê ek suip alles en my kinders het nie eendag kry nie. En terwyl die Here iemand stuur langs ons op Ceres, 'n pastoor, En dat hulle 2 jaar vir ons bid. Dan hoor ek hoe hulle bid hier langs my. Dan sit ek die boeremusiek harder op. Want ek drink nooit 'n lang glas brandewyn met 'n siedelietjie of 'n lemoentjie in en 'n rooi berry op. Die eerste en die tweede en dan suip ek soos 'n vark. Amen. Prys die Here. Maar weet jy, hulle het nooit opgehou met bid nie. Maar klop hulle aan my voordeur. Ek wil hê julle moet so raak. Klop aan my voordeur. Daai man het my gewys hoe lyk 'n man van God. Hy praat nie baie nie, hy doen baie. Hy kom klop en Suster Selma het gesê ek moet nooit weer hier klop nie, want as hierdie glas uitval sou ek sal hier klop. Amen, hoor gou mooi. Dan kom klop hy. Dan kom klop hy. Sê hoor jy, ons gaan Kaap toe daar, Kamen. Onthou julle vir Kamen? Hy sing daar. Sê ek nie gaan sing julle, maar ek sing hier by die huis. En deur 'n boekie, hy God, hedendaagse wonderwerk, bekeer ek en my vrou ons in die toilet. Want ons sonde was so vuil dat ek daar moes bekeer het. Halleluja. Maar weet jy, in my het iets gebeur. Yes, Jesus. Ek kan nie alleen hemel toe gaan nie. Een oggend, Suster Pastoor Marius Diederik, 'n man van God. En hy kom na my toe en hy praat deur 'n profesie, praat die Here met hom. En die Here sê, wanneer die dag in die hemel kom, gaan baie mense na jou toe kom en sê baie dankie, is as gevolg van jou dat ek in die hemel is. Halleluja. Hoeveel mense gaan jy saamvat hemel toe? Of is jy op alleen terug? Ja? Kom kind van Here, ek sê weer, as ons skrik wakker. En bring siele vir die Here. Sy sê, maar gaan weer. Daarom kom sy aan. Daarom kom sy om dit die man van God te kenne te gee. En hy sê, gaan verkoop die olie en betaal jou skuld. Gaan vertel wat Jesus vir jou gedoen het. Kry klaar met jou skuld. Klaar met jou verlede. Ek moet baie kere dit nog doen. Is dit waar? Vergeet dit wat agter is. En strek jou na dit wat voor is. Weet jy, dis die vrag wat jy dra wat jou moeg maak met jou. Weet jy, Suster Selma het baie vir my gesê, Johan, weet jy wat? Weet jy wat maak jou moeg? Dis die mense wat jou die hele dag kla oor WhatsApp. Ek sê, vrou, die Here het my geroep. Die roeping is my opgelê. En wee my as ek dit nie doen nie. Is dit waar? Maar eers soek vir myself. Here, is ek gereed om my God te ontmoet? Amen. Sy het haar skuld gaan betaal. Amen. Weet jy, God se woord sê, ek kan nie wag vir die dag dat ek my huisie kan klaar betaal nie. Dat ek kan klaar kry met skuld. Want God se woord sê skuld niemand niks. Want solank jy 'n skuldenaar is, het mense hou vas op jou. Ja. Is dit waar vanmôre? Solank jy skuld het by die duiwel, hoor mooi vanmôre. Pastoor, wat bedoel jy? Solank jy besig is met gedagtes wat God nie behaag nie, maak jy skuld by die duiwel. Solank jy besig is om ander mense af te skuld, maak jy vir jou skuld voor God. Is dit waar? Betaal jou skuld. Van die oorige kan jy en jou seuns kan lewe. Weet jy wat het die Here vir ons gesê deur 'n profeet? Iemand sê nou die dag, ooh, ek is al bly. Ek is die julle wat die geld kry vir die bou van die kerk. Julle sal moet eendag voor die Here gaan. Ek is so bly as ek maar die geld gaan kry. Want weet jy wat het God vir ons gesê? Ons gaan kerk kan bou en hy sal vir my voorsien vir my pensioen. Amen. En hy gaan nie net vir my voorsien nie, hy gaan voorsien dat my hand kan oopmaak en my vrou weet dit. Sy het in die begin gesê, jong, ons moet kyk na die geld. Ek sê, God gaan kyk na my geld. God gaan kyk na my geld. As ek moet gee, dan moet ek gee. Amen. Dis waar. Ek kan nooit dat hierdie geld maak dat ek die koninkryk van God nie. Is dit waar vanmôre? Ek sluit vanmôre af. Wat doen jy met jou flesie oor? Ag, ek het nog niks by die Here gekry nie. Weet jy hoekom het jy niks? Want jy beoefen jou nooit in die godsaligheid nie. Begin jou beoefen in dit wat jy by die Here gekry het. Baie, baie mense het tale by die Here gekry. Daai tale het hulle gaan begrawe. Baie waar. Is dit? Gebruik dit wat die Here vir jou gegee het. Beoefen jou in die godsaligheid en God sal dit vermeerder. Deel uit dit wat jy het. Sorg dat jy iets het om uit te deel, sodat daar ander mense is wat kan ontvang. Amen. Prys die Here. Ek hoop die woord het vir julle iets gedoen. Amen. Vanmôre het die Here met my gepraat. Vir my gesê, wat? Hou op klaar. Jy het eintlik so baie. Weet jy wat het ek wat baie ryk mense nie het nie? Ek het die ewige. Amen. Ek het die ewige lewe. Weet jy wat het ek nog? Ek het die blydskap van die Here. Amen. Amen, prys die Here. Ek kan nie meer lekker dans nie, want die jippe wil nie meer lekker dans nie. Maar hoor vanmôre, die blydskap van die Here is my beskikking. Die Here seën julle. Ons staan vanmôre op en sê, Here, wil jy nie vanmôre saam met my opstaan en sê, Here, hierdie ou bietjie wat U vir my gegee het, Here. Here, dit is genoeg in U oë, Here. Here, gebruik hierdie bietjie, Here, dat ek hierdie bietjie sal gebruik tot ere van God. Here, sodat kan ek kan vol word, Here. Here, sodat ons kan uitdeel aan hulle wat nie het nie. Dankie Hemelse Vader. Die Here seën sy kosbare woord. Prys die Here. Halleluja. Kom ons sing lekker saam tot eer van die Here. What's up with die mossie? What's up with die diere? What's up with die plante? What's up met jou? What's up with die mossie? What's up with die diere? What's up with die plante? What's up met jou? What's up with die mossie? What's up with die diere? What's up with die plante? What's up met jou? As jy bekommer oor die dag van môre, what's up met die mossie? En what's up met jou? As jy bekommer oor die dag van môre, what's up met die mossie? En what's up met jou? As jy bekommer oor die dag van môre, what's up met die mossie? En what's up met jou? Amen. Die Here is om af te sluit. Evangelis Janie. Ag, Evangelis Willie, ek gee dit in jou hand. Amen. Prys die Here. Het ons lekker kerk gehou. Amen. Prys die Here. Here, ons sê vanmôre vir U baie dankie, Here. Ons is bevoorreg vanmôre om die teenwoordigheid van U te kon gesit. Ja, dankie vir die Jezus. woord, Here, wat uitgegaan het en van die Heilige Gees, die naprediker van die kosbare woord sal wees. Jezus. Here, daar waar ons van mekaar skei, dat die Gees met een en elk van ons op 'n besondere manier sal beweeg. Ja, Hierdie Jezus. week wat voorlê, Here, dat U met ons 'n besondere pad sal loop en ons met U in die naam van Jesus. Amen. Mag die liefde van die Here Jesus Christus, die gemeenskap van die Heilige Gees en die genade van God onze Vader met ons wees en by ons bly. Die Here seën julle. Ek wil net hê voor ons gaan, bring gou daai dogtertjie, Suster Selma. Suster Selma, kom gou hier voor ons uitgaan. Kom ons salf gou hierdie kind. Here seën met haar salf. Amen. Amen. Prys die Here. Elke ongeluksmag afsny oor die kind. Die heerlikheid van God los maar. Kom ons tree vanmôre in, man. Prys die Here, is 'n pragtig, pragtige mens. Here God, hoe groot is U, Here? Ons gebied vanmôre die salwing, die heerlikheid van die Here oor hierdie kindjie, Here. Here, dat hulle sal sê, maar joh, Sy is 'n bron vir die Here. Sy skyn vir Jesus. Dankie Here, haar ingaan en haar uitgang sal geseënd wees in Jesus Christus naam. Dankie Here. Amen. Amen. Prys die Here, moenie so broos raak dat ons môre. Here seën julle en vir julle. Ja, dankie. Julle moet kyk. Julle drink, julle doen.